Yes, yes, hoe lijkt het mensen? Nog terug met nog een video. Welcome to EA Blitz Angling. Mannen, ik is vandaag weer bij mijn vriendse plek. Vandaag vis ik een beetje alleen. Vandaag is ik een beetje alleen nie. Kijken of ze een paar vissen kan krijgen. Dat is zo na 3 nou, die middag. Ja, het is een lekker tijd. Die hele week was lekker warm. Ja, kom eens kijken of ze een visje of 2 krijgen. Die zomer is amper hier zo. Zomer is amper hier. So, kom eens kijken, maybe is dat een paar van die vissen wat nou al een beetje jonger is. En kom eens kijken of ze iets kan krijgen. Hierdie keer heb ik die GoPro. Hierdie keer heb ik hem gecharged gekregen. So, ons het so uur en 19 minuten. Ik wil kijken of ik jullie uur kan hardloop of ons nie een vis of 2 op die video vir julle kan krijgen. So, ja, zoals ik zei, ik spreek alleen vandaag hier. We gaan vir julle 2 van mijn stokken wijzen wat ik nu hengel. Ik heb 3 vandaag hier. Als ik jullie kan wijzen, ik heb 3 hier zo. Ek het die witte daar, die blauwe daar, en dan hier ene, daar is een nieuwe katrol. Oef, my richting is af. Ek het een nieuwe katrol daar. Dit is so Chinese maak, maar die katrol skreef verskrikkelijk mooi. Dit is al ook om ek al gekoop het. Sy hele achterkant is staal, en dan hy het een weird manier wat hy achter die klip op die handle, sy hulle nou een bykie wys. Kom, ek wys julle gou. Hier op sy handle, so ek vir julle hier kan wys. Hier op hierdie handle, druk hier af hierdie handle hierbo wat naar die katrol toe gaan. Kom ek maar ook so, hierdie katrol daar, hy druk terug en dan slaan daar julle handle toe. Maar ja, so snaakse naam julle wat die katrolletjie het, maar dit is een baie nice katrol. Ek hou van hom. Hierdie hele stukke staal, hy het een baie mooi geluid. So maybe as ek switch na hom toe dan, en ek kry een lekker vis, dan kan julle hoor hoe klink, hy klink nogal erg mooi. Dus kom ek om maar eerder. Ek moet koop omdat hy mooi lyk en omdat hy mooi klink. So kom ons kyk of hy mooi vis kan vang. So ja, maar kom ons kry die lyne in hulle. Ek is terug by die dammetjie. As ek sê, ek is alleen. Ek gaan die GoPro nou aan sit, julle op die GoPro sit. En dan kan ek julle miskien een paar vis wys. As julle, thanks for tuning in. Guys, EA Blitz Angling, Ebony. Laat hy vaar. As hy, stewe lyne. Sien julle nou. Op die camera is reg julle. Ons kry gou die stokker onder. En dan, ja, kan ons die aas daaronder. Kijk ons of ons een paar visse kan kry. Hoop so. Ek sien die gras het hulle bykie afgebrand, so julle kan sien. Die gras is nogal redelijk hoog, daar was hy hoog, daar was baie gras. So, maybe kan ons een bykie om die dam loop. Vis ons die ander kant van die dam. En, ja, die water is nogal skoon, as julle kan sien, is nogal baie skoon. Maar is een rivier wat hier vanaf loop, hy, lyk my kom hier deur my. Hy het een invloei van daar ook somewhere of. Hy moet daar, hy kom van daar in, vloei in die dam hier in. En dan vloei hier deur. En daar aan toe weet ek nie waar aan toe gaan hy dan nie. Maar ja, kom ons. Jo, die dam is vol. Water is mooi skoon. Die dam is verskrikkelijk mooi skoon. Jo, ek lieg vir julle nie. Ek kan hierdie kant stryd op die bodem sien. Daar kan ek alles op die bodem sien. So, ek het nou so 2-3 visse gesien die surface breek. Maar kom ons kyk, kom ek sit hierdie gauw neer en dan haal ons gauw die byt en dan hoopelik, dis al iets in my skoen. Nee man, nou hier kan ons een paar lekker dik, jo, kan die daling trust nie, daling is een bykie flamsy. Kom ons kyk, hier kan ons een paar lekker dik bass kry. Soop maar so. Shabbat. Lekker. Vergeet ek om die kast toe te maak julle. Gooi ek amper alles weg. Lekker man. Lekker. Nou moet ek het seker maak, ek tel al die hoeken op julle. Maar gelukkig die hoeken is groot. So die hoeken kan ek baie makkelijk sien. So daar is nie een pijn nie. Ja, vergeet ek skoon, ek het die ding opgelos. Lekker man. Lekker. Check hem al die vis op, joh. Die andere loop daar. En hier die weights optel. En dat is ons een soort. Ei. Maar, ek het haast nog 2 weights. Maak het seker hoekwise, as ek gehoek raak is het dan maar so. Het seker maak vir mense sy voete. Hey, dit is op het tel.
om ons. Hier is nog een hoek. Als je iets binnengevallen hebt, ja, daar is een hoek. Hey. Iedere keer is hij toe. Zoals jullie kunnen zien, hier is meestal van mijn topwater bites, paddas, jig, spinner bites, bass bites en dan soos die klein spinner bites. Hierdie kant heb ik meer al je hard bites, crank bites, jerk bites. Hier is een halve topwater bite en dan hier is een walking dog, jerk bites en dan Nicholas cranks. So ja, kom ek, met wat hier gaan ons eerste gaan? Kom ons gaan met hierdie ene eerste. Kom ons gaan met hierdie ene eerste. Ek het 'n wit curly tail op. So kom ons gooi hom eerste. Sit hierdie ouetjie hierdie kant. En dan sit hierdie ouetjie hierdie kant. So ja, kom ons kry die eerste een in en kyk wat ons kan kry, hulle. Kom ons kyk. Gras geweest hoor. Oeh, dat is een visbeel, dat is een visbeel. Vat hem. Kom nou man. Vat hem nou. Had jij naar om te geswem, dan kun je bijt op je grond zien. Ja, daar draai je om. Daar had je omgedraaid. Ja man, hij komt vol. Was daar aan die bas wat nou achter hom aangeswem het nie en toe draai om nie. Ek weet nie waar is hy hier nie. Hy lyk my het skoon gemaak. Precies.
amper doorgegaan in die sit-tijd, jongen. Amper doorgegaan sit-tijd, boys. Ik voel als een beetje gras aan die middel. Ik weet niet hoe ik moet als bij gras doen. Dat is ook gras. Dan is niet alleen gras al, al loop nie. Ja, zoals jullie kan zien, ik blijf blij een gras al daar. Ik weet ik niet, is dat alleen gras, is dat bal gras. We gaan nu nog een beetje meer links gooien. En hopelijk kunnen we zien nog gras. Hier, daar ook gras. Oké. Ik mis een beetje baie gras, jylle. Ik heb weer een gras. Nog gras. Jeez, hoeveel gras is dat? Ja, dat is baie gras. Ik ga weer aan de spot. Ja.
hard gaan. Ja, ouwens, is nogal redelijk gras. Kom eens kijken maar aan de, naar de andere kant toe. Ik hier meer links gaan. Eens kijken of we daar iets krijgen. Eens kijken een beetje aan. Mijn water is nogal zo overschoon. Straal maar hier gaan. Kijk wat gebeurt hier. Geweet mannen, ik heb het geweet. 1, 2, 3, daar gaat ons. Ah zei, check die slik aan jou curly tail mannen. 1, 2, 3, daar vat hy. Lekker. Ah zei, lekker eniekie daar. Het is nou nie een massive enie, ons gaan om nou gaan kry. Maar, het is die eerste ene. Het is die eerste ene op camera. Op hierdie, op die GoPro. Daar vat hy boys, curly tails vir de wen. Lekker man, lekker. Ek kan nou net nie heeltemal te daar loop nie ouwens, soos julle sal sien. Hier is ongelooflik baie water. So ek gaan net so bietjie links loop en om daar in sit. Ek wil nie graag, as daar nog een paar is, hulle afskrik nie. So ja, daar sê julle. Die eerste ene op die nieuwe kombo. Daar breek ek sommer my vrou se, o, en die stok is my vrou se stok al getros by die huis. Ek het nog nie een stok gekry vir die nie. Vir die katrol nie, so toe vraag vaak ek wil aan hulle leen, so daar breek ek om sommer va in ook, maar sy moet het self doen. So ja, maar daar sy manne, een lekkie eniekie, dan nie een massive enie, sal hy nou kry, maar eerste een vir so ver, daar sy. Daar sy, woehoe, eerste een so ver, boys. So ek sê, ek moes hom nou maar so inset, want hier is baie water en modder, ek wil nie graag gaan trap nie, so ja. Zo, van die slijm. Maar sy. Eerst die ene manne, eerst die ene is in. Ons ek kijk is nou nie groote wat nou die katrol kon laat skree nie, maar hy het hom dan om so'n bietjie getrek. Ah sy, maar eerst die ene is in die sak. Eerst die ene is in. Ons kyk of ons nog ene kan kry. Jo, boys, hier is baie gras in die dam. Hier is verskrikkelijk baie gras in die dam. Ek dink ek gaan bietjie nou, gaan ek maybe 'n topwater opsit, 'n padda of 'n popper. Dan kyk ons of hy nie bietjie iets beter doen vir die gras nie. Jo, ek het net katrol en toe voel ek klaar, ja, hakkie gras. Hier is baie gras julle, hier is baie gras.
Ach en ja, gooi ik een kok in die lijn. Oh no. Oh no. Ik word maar hier dan nou man. Ik word maar hier lijn nou met mij. Maar soort hem gegooid. Ik neem maar een paar niet zo'n soort hem uit. Zij. Mijn loopje is uit. Toe, hy loop hier uit. Kom nou, kom nou. Speel nou mooi saam. Daar is hy. Loop is uit. Daar is hy. Loop hier is uit, boys. Nou, as om teruggooi. Daar is hy. Lekker man. Ons klap nog een. Een beetje skuins gooi. Ik word nou net die bas in een mooi gewys op die camera, op die GoPro, want ek weet nie, as hy daar waar hy gestel is nou, is hy perfect nie. Dit is die eerste keer dat ek genuine bass vang met die GoPro. So ek hoop ek julle die action van die stokke goed ingekry. So ja, maar sal maar sien as ons daar by die huis kom. En ek maak die video's oop, sal ons maar vir julle kyk. Ons kyk gewoon nog een beetje aan, maar amper in die hoek. Ek is of ons iets hierdie kant krijg. Ons kyk gewoon of ons iets hierdie kant krijg julle.
Azai. Oeh ja. Azai boys. Azai. Het geweer te gaan om al bij dat gras krijgen. Kom op. Azai. Kom hier naar de hand. Azai. Dat is een beetje beter in jullie. Azai. Een beetje. Omtrent dezelfde size. Weer een paar lekker curly tail. Yes, maar hy het vir hom gevat, boys. Lekker man, weer op die curly tail, ouwens. Niet te slag, een en nie. Beautiful. Dan gaan we foto van hom vat. Ek moes eindelijk van die onion ook fotokie gevat het, maar ons vat hom gauw fotokie van hierdie ene. En dan sit ons hom terug. Ja, het baie luise. Ek weet nie of julle hier kan sien nie. Is ek luise, ek sien hier onder sy pens en sien julle al op die gills. Nogal baie, maar baie gezond, lekker vet. Wel nie, ek sê nie vet nie, maar jy kan sien die vis is in een baie goeie conditie. Vir julle so kan wees, vis is in een baie goeie conditie. So ja, kom ons neem gauw voor die keer en dan sit ons hom weer terug. Waar is hy? Nou vee ek die vis aan my kleren af, my vrou gaan my dood maak. En dan stink ek weer erger as een vrotvis. Ons vang gauw selfie kie hier so. Soos ek sê, want ek is alleen vandag, sit hom net op een timer, 5k, ons vang hom soms so. Ons vang nog ene keer. Daar is hy. Fotokie geneem. Daar is hy, ons sit hom terug. Thanks Vissie. Dankie baie. Sit hom net hierdie kant terug, waai. Nou nie die kant kan spoek nie. Gaan hom trouw om hom baie mooi terug te sit. 1, 2, 3. Daar is hy, kop eerste, mooi release. Daar is hy boys. Dat ons nog ene kry. Ek wil die slijm van my hande afkry. Nummer 2 boys. Lekker man, lekker. Hierdie het een bykie meer gevaat as die ander ene. Maar ek denk is omdat hy bykie meer dieper gevaat het as die ander ene. So. Lekker man. Ons krijg nog een ene. Gaan nou die grote kry. Teen hierdie te. Van hulle is een bykie honger vandag, ek sien. Is goed. Net seker maak jylle laatst het afgegaan toet ek nie opgelet nie en ja, toe ek onder by die dam kom, toe dacht ek, okay, daar is nou baie footage, toe is daar niks footage toe. So ek maak hom maar net seker, hy is aan. Ah, is een lekker lang gooi, om ons hoop haas ene keer weer al wegkryf en hy is bykie honger. Kom aan, daar moet nog een wees waar haas aan moet lee. En idle. Hy idle daar langs hy gras soos een wie uit. As hy. Oh, af is hy. Ach nee. Ek was te vinnig julle. Shibbit. Kijk wat hy die ding gevat. Ai, ek was te vinnig. Toe my drag so'n bykie vast maak. Ai.
ek was te vinnig vir hom. Ek voel hom, ek voel die gras, jy weet, hy haak so in die gras en toe voel ek die double stamp so dit. En toe kap, toe sy daar en toe spoeg hem. Ek was net te laat, ai jylle. Is ok, ons gaan hem nou kry. Hy lê daar, ons gaan hem nou kry. Ja, met man, ek was te vinnig vir daai een. Ons hom nog 'n klein bietjie kans gegee het, dat hy mooi gevat het en dan hoek gesit het. Hy is maar die adrenaline wat deurskop, julle. Hy is maar net die adrenaline wat deurskop. Dis al wat dit is. Hy is net alles adrenaline. Maar so ver het ons nog nie geblank nie, julle. Elke keer sit nou al 2 visies op die skoolbord. So ja, ons hoop vir daai 3de, 4de, 5de en tussen daai 5de vis is daai lekker dikke. Daai lekker dik ene. Kijk julle, weer, hy het gras op, maar ek het hom gevoel die double stamp, en toe kap ek te vroeg, ek het hom nie net die sekond gegee, laat hom hou, en dan kap nie, jy even, ek waar het as ek sulke foute maak julle, ey, wat is die adrenaline boys, ek sê vir julle, dit is die adrenaline, jy weet hy is daar, en dan wil jy net kap, ey, ja wel, deel van vis vang nie, deel van vis vang. Deel van vis vang. Ja. Hoe sê hulle, haastige hond verbrand sy mond, ne? So iets, manne, so iets. Een gooitje gooi julle, en dan gaan ek hom maar skuif. Nee, ek kom nog gras uit. Dan gaan ek maar skuif, dan gaan ek miskien uit, dan gaan ek die padda vat. Dan gaan ons kyk of ons enig iets met die topwater vrol kan reg kry. Nou, hak ons een spinner, een blijdspinner op hierdie oukie, dan kyk ons of ons iets op die blijdspinner kan kry. Maar ja, daar is hy, hier en ek het allemaal 2 kies ingebring julle, so kom ons voor die padda, en dan kyk ons wat maak hy. Ek weet of die padda die tyd is nog nie voluit somer nie, so ek weet nie wat padda gaan iets doen nie, maar kom ons kyk maar wat hy gaan doen, en dan gaan ons vandaan af. Skuif hier ek die soem toe. En soem toe. Alright, so julle, hierdie ene wat ek hier gebruik. Gaan groen en oranje en bruin padda gebruik, soos julle kan sien hier so. Bietjie oranje daar voor en so. Groen en geel. So ek vang hier so met die Origin 13 reel.
7 bearing reel, nice, nice, baie nice reel. En dan vang ik met de 764 a heavy medium, so heavy medium rod. En dan ja, met high abrasion, ik denk is 10 of 13 pond. So ja, kom ons kijken of ons iets op die padda kan kry. Kom ons kijken. Ja, amper gooi ik hem tot, amper gooi ik hem tot aan die andere kant. Daar is een bas bij hem jylle, daar is een bas bij hem, maar ik weet niet of hem gaan vat nie. Jo, hy zweef net af voorbij. So hier kom hy terug naar die paddase kant toe, maar ik weet niet of hem gaan vat nie. Jo, daar is nogal een mooie. Ja, ik geloof nie, hy gaan nie. Jo, maar daar is een mooie. Daar gaan hy net terug soen toe. Jo, dit is nie een slecht eenetjie daai geweest nie jylle. Net een jammertijd, en hy soek hier die padda nie. Teen hy riete vas. Ja, het was net dat hy, sy het nogal bietjie hard geval, so ek weet nie of as al vis was, het hulle geskrik nie nie. Ek denk hulle sou, ons gee hem net toe so paar secondes dat hy ruffels uitruffel, dat hulle terugkom. En dan maybe is al lekker, maybe is al lekker dik. Dik bas wat my wie vir hom wil wagen en hom wil eet. Swoop so, swoop so. Ek sal like om een lekker dikke vir julle te kwijs. Hier is een paar dikkes vir julle. Ek het een ruk terug, toe was ek hier, toe het ek met so'n medium size klein krenk gevang. En maar ek het heeltemal daai kant gehengel, daar so. En in die sloep gegooi waar ek heeltyd sien toe gegooi. En ek sê vir julle, ek trol hom so staag is, dan laat ek hom op tot op die surface en dan trol ek hom weer so'n bykie en dan laat ek op op die surface en dan weer in die next moment, dan sien ek net so van die rechterkant af kom al so'n V-lijn en toe sien ek, toe slik hom. Ek sê vir julle, waring het so hard beklei, my drag was nie los nie. Waring het my drag getrek asof hy los was en hy het een keer uitgeklim, toe sê ek vir my vriend, joh, hier is een tank. En die next moment toe hy so voorkom gaan hy hierdie kant toe, soos hy so gaan en ek trek met die pressure wat al op was, buig hy al twee my drie angeloeke wat so staan, buig hy al drie, hy buig al twee so strijd reg het, hy buig hulle reg het. Ek sê vir julle, daai was daai was 'n ander dag. Ek was so depro, dis nie eens waar nie. Ek sê vir julle, ek het nie verwag hier sal sulke goed wees in hierdie. Kyk, never judge a book by its cover, boys. Never judge a book by its cover. Maar ek het regtig nie geskiem. Daar sal bas hier binnen wees, wat dit met my sal doen nie. En vraagdag, ek het een bas gekry wat my hoeken oorgebuig het. Ek was erg verstom. En dit maak my nou net baie meer soek vir die groot bas weer. Om hom te haak. Ek sal hom kry, ek gaan hom kom kry. Maybe nie vandag nie, maybe nie morgen nie. Maar ek sê vir julle, ek gaan hom nog kom kry en ek sal vir julle wys.
gaan hy tank vang wat hier binnen zwem. En dan gaan ek vir julle wys. Joch, maar die bass wat al geswem het was nogal mooi julle. Was baie groter as die twee wat ek gevang het. Definitief groter. Maar ja, ek weet nie of het een wijfie is wat saam oor op een nest sit of iets wat maybe uitkom, jy weet mos, hulle kom ons dan los hier in die nest, dan is die ander op die nest, dan kom hy in terug. So ek weet nie waar nest hier onder hierdie riete sit nie. Ek weet nie wat is nie, maar jy never know. Ek sal maybe nou warm vat en om die altyd net kyk of ek hulle kan irriteer. As ek hom geïrriteer kan kry, dan maait hy die aas vat, omdat ek hom irriteer met die worm. Ach, lekker lang kast. Ek sê vir julle hierdie stok met die katrol. Awesome combo, gooi lekker. Ek meen, ek het die ring nie eens geflikkie, julle. Ek het net om en kyk wel, ek moes om stop, anders was ek boopie ander kant, boopie gras en goed. En ek getrouw om een rot of een hamster te vang. Ja, nee. Ek gaan ons een paar keer hier gooi, en dan gaan ons daar kant toe. En ons daar kant toe move. En daar so een paar keer gooi, as ek niks dan kry nie, op hom nie. Gaan ek maybe skuif na een kleiner padda toe. Kleine weergade, maybe wil hy nie die groe ding hier nie. Dis ook om die ander twee ook miskien na die klein curly tails gevat het. En dis ook nie nog groot aas vir nou nie. So ek sê, jy weet nooit nie, as jy nie ding gegooi nie, en jy gaan nie probeer nie, ga jy nie weet nie. So, jy moet hom maar gooi en probeer vanaf. Ek weet nie wat het ek my water gemaakt het, ek my water al geloos. Ek denk my water op die bakkie geloos. Son is nou bietjie warm julle. Die man raak nou bietjie doos. Nou hebben we hierin uit een beetje water gaan krijgen. En dan terugkom en dan schuif van mens daar kant toe. Kijk eens daar kant. Kijk of ik daar in die hoek kan komen. Van daar af. Strijd daar in die hoek kan komen. Echt leuk sal aankom. Maybe lê daar groter daar in die hoek en wacht vir die padda om daar neer te val en dan. Destrooi hy die padda. Wat mas. Redelijk wolkjes in die lucht, en als die son uit, dan sy uit, dan kruip hy weg, dan kom hy terug en kruip hy weg. Ek gaan al gauw een beetje water, altyd water drink manne, anders gaan jy jouself dehydrate, en die mens wil dit nie heen nie, want dan raak jy dizzy, en maybe waar jy saam oor geloop het, en waar jy kon loop, soos daar, as jy hydrate het, jy glij en jy val op die klip en dis nie, maar ja joh, lekker man, lekker visvang is altyd lekker, is lekker om te hengel nou nie, hengel nie, ek hengel glad nie, so ja, ek het my water nie op die bak, kom ons vat het soms onder toe, dan is het daar ja, ons gaan nou nog een visie vang man, ons gaan nou nog een visie vang. Ek gaan nou nog een visie vang. Sê daar uitkie daar. Grijp die. Hier elektriciteit iets nou raak, weet nie wat het hy nou op een akkedus of iets nie, maar
Die elektriciteit het nou iets raak geklap. Kom man, daar moet een bijs al het tussen die teen die riete. Kom, kom, eer die padda, eer die padda. Ja, amper ouwens, amper. Soek is soos nog so 3 meter as ek in die hoek. As ek stryd in die hoek. Net so 3 meter. Ah, moet sal my haar bijs lewe te wil hee. Gaan nou bykie so, bykie rechts gooi en dan kyk wat kruis. Baby, trek ons die padda boore bijs wat bykie op die surface lee en hy voel een bykie honger. Ek sê vir julle, hier September, middel September, gaan ons nog kom vis hier so. Daarna gaan hy vis aan die brand wees. Ek sê vir julle, gaan hier die vis aan die brand wees. Hier is ook kurper hier binnen, hier is baber hier binnen. Baber is nie baie groot, ek het laas een baberkie, 4 of 5 baberkies hier gevang. Hier is redelijk groot, kanariekurpers, hier is baie groot kanariekurpers. So, ek het iemand gehoor wat sê, hier is karp hier binnen. Maar ek het nog nie gesien een karp uitklim nie, ek het nog nie een karp gesien door die surface nie. So daai nie kan ek nou nie confirm nie. Ek dink nie ek sal ook probeer karp hengel nie, want soos julle sien hier is te veel gras hier binnen. Maar ja, kyk as ek weet die karp, is karp en hulle, en ek kan sien hulle feed boor die water. Soos jy weet, hulle eet boor die water en daai goed, dan sal ek traai stikkies brood ingooi en dan, jy weet, een stok te vat met een hoekie, hakkie broodjie, gooi op. En dan vang jy karp so, maar anders te veel gras, jy kan nie tot onder weet waar jy is nie. Jy goed gaan let tis aan die gras, jy karp swem voorbij dit. So ja, daarin sal ek nie heeltemal probeer nie, maar ja. Ek gooi nog so een gooikie hierdie kant toe, en dan skuif ons daar aan die ander kant toe. Dan gaan kyk ons daar kant, change ons na een kleiner padda toe en dan gaan kyk ons of ons nie iets kan kry nie. Ek sê vir julle, wanneer September kom en hierdie vis raak aan die brand, gaan ons vir julle lekker topwater bites wees, hoe slat hierdie ouwens hierdie topwaters. Ek het al paar topwaters hier gekry, ek het laas hierdie kant gegooi, toe was al bykie gras boot, gooi ek al met een bas by. Ek het 1, 2, 3, 4 keer gegooi, ek dink hier is 5 of 6 die keer. Toe so gooi ek het net begin getrol, toe kom hy bas al die gras uit, maar hy slat die ding julle. Hy klim soms so skyns, heeltemal in die water uit, soos hy die ding slang. Ek wens ek die GoPro in die channel gehad die tyd om vir julle dit te kon wees, maar ons gaan nog vir julle baie dit wees, gaan nog baie vir julle lekker content maak, vir julle wees waar ons hengel, hoe ons hengel, wat ons maak om te hengel, wat julle kan gebruik. Ek is nou nie die beste en het kom by bass vis van of vis van niemand van ons is nie, ons probeer allemaal probeer hard, ander mense weet maar net beter en kan ook goed hengel. Is van die ouwens wat prouws is, wat die game baie beter as die vis homself ken.
Hulle ken die vis beter as wat die vis hulle self ken. So, maar elke dag leer een mens meer, elke dag leer jy baie meer. Maak nie saak hoe oud jy is nie, elke dag leer jy iets niets. Jy leer nuwe tegnieke, alles upgrade, dit advance, so dit bly nie altyd dieselfde nie. So ja, maar kom ons gaan sit 'n kleiner enetjie op, maybe soek hulle nie hierdie grootte van nou nie. En dan kyk ons of ons iets sê op die kleiner padda kry nie. Maybe kry ons 'n strike vir julle op die kleiner padda. So hulle sien as 'n kleiner asie, dink hulle kan hom vinniger gryp. So kom ons kyk. Kom ons kyk. En hierdie swoeltjies julle, hy is baie lig. Ek weet nie of julle so gaan kan sien nie. Dis 'n baie lekker swoeltjie, hy is nie swaar, hy is glad nie swaar nie. Ek kan daai klein padda opsit of 'n popper en die popper balance nog steeds uit. Hy het so snaakse draaitjie hierso wat baie unclippable is, hy is 1, 2, 3, klip aan klip af. So hy werk nogal lekker. So kom ons sit hierdie, nou het ek bolly ingejaag. Nou het ek stryd op bolly ingejaag. Ek weet hom, nie soveel nie. Nie soveel. Kom ons sit hierdie paddaatjie terug, en dan gryp ons aan die ene keer, dan kyk ons of ons iets kan doen met hierdie, met 'n kleiner paddaatjie. Maybe as hulle kan sien is 'n kleiner weergawe, dan maybe vat hulle hom vinniger as wat hulle die grootte vat. So as julle hier kan sien, kom ek wys julle vir 'n hake mens hierdie een. Jy druk daai draaitjie so deur en al wat jy doen is jy buig hom om. Jy soos jy twist hom. Jy twist hom met 1 2 3 ouens en hy's aan. Hy is baie sterk. Ek het hom nou reg getoets. Hy het eers op, ek kan nie sê ek breekraag hoeveel hy het, maar ek het regtig baie baie hard getrek voordat hy hierdie, as julle kan sien, voordat hy hierdie enetjie begin unshaped trek het, het ek regtig baie baie krag aan hom gesit. So hy gaan nie net los trek daar nie. Baie baie sterk swoeltjies. Ek weet nou nie wat noem hulle hom, wat sy naam is nie, maar hy is redelik baie baie sterk. Kom ons gooi hierdie oudjie en dan kyk ons wat ons kan kry op hierdie klein paddaatjie. Of jy hulle so kan wys, hierdie is nie net 'n normale padda nie. Hy het 'n popping mond soos wat 'n popper het, so jy kan hom vis soos 'n padda en jy kan hom pop soos 'n popper. So jy kan hom al twee stels vis. So jy het nie nodig om hom net een stel te draai vis nie. Jy kan hom baie ander stels vis. Wat veel gemaklik is. Ek weet nie of julle dit gesien het nie. Ja, man. Damn it. Mis ek hom soos 'n vis. ek hoop julle dit gekry. Jo, mis ek hom soos 'n vis. Maybe is hy nog daar. Maybe kan ons hom weer terugkry. Maybe is hy daar, dan kan ons hom weer kry. Jo, mis ek hom soos 'n vis. Damn, ek hoop julle dit gekry op die kamera. Ek hoop die kamera het hom opgetel. Ek hoop regtig die kamera het hom opgetel.
Ek moes hom weer kans gee, ek was te haastig, Eben. Was weer te haastig, mense. Ja, maar die sien dis die lekker adrenaline. Jy sien hom vat die ding, hoe sleep hy die ding van die bokant af. En dan soos, maak jy soos ek, kap te vroeg. Daar moes ek hom net laat hem vat en dan gekap het. Maar, hoe sê hulle, shit happens, nee. Shit happens, en dan verloor die vis. Maar dit is goed, sien julle, dit is goed dat jy een change doen. Altyd doen een change, as jy sien, paar gooi het niks werk nie. Vir alles jy groot as gebruik, dan weet julle wil het nie. Daar had ek die klein as gebruik, heel eerste gooi. Heel eerste gooi, en nou ons het een heat gekry. So dit sê vir jou, hulle soek nie die groot as nie, dan soek kleiner as. So wat ek gaan doen dan nou is, ek gaan klein worm opsit, ek gaan nie een groot worm opsit nie, en dan behoort ons een vis of twee op die worm te kry. So, weer eens wys het vir my, hulle soek nie die groot aas nie, hulle soek die kleine aas. Damn it man, mis ek een lekker ene. Ai, ja wel, dit gebeur nou man he. Hoe sê dit gebeur met die bestes van ons nie. Ek was so verseker, hy het om daar, ek was so verseker. Maar, nie al die versekeringe is verseker nie, nee. Nie al die versekering is verseker nie. Nee, met man. Maar oké, het is voorbij. Kom, ons vang nog ene. Hy is nie die enigste vis in die dam nie. So, kom ons kry nog ene. Alright manne, ek so 'n bietjie nie sleg te nie, maar die GoPro het net so pas vol gemaak. So die GoPro kan net 'n 32 gig vat. Ek het 8 gig op die oomblik in. Ek sal vir my 32 gaan kry. Ek moes eintlik al een gaan kry, maar ek sal een gaan kry. Maar dis daarom nie so erg nie. Ek het 'n way gekry om my foon aan my GoPro strap vas te kry. Hoe sê hulle, boer maak plan? En weet jy wat nie, amper, toe die GoPro afgaan, toe kyk toe, want hy het getiet, en jy weet, toe is die para nogal in, en soos hy tiet, en ek tel die foon op, om te achter, wel die GoPro op om te kyk, is hy nou af, het hy afgegaan of nie, hy het nog 45 minutes gehad om te gaan, maar toe sy voel, is die kaart voel, so ek het 'n way gekry om my foon op die GoPro so strap vast te kry, so ek gaan vir julle omdraai, so hardloop nou van die foon af, en dan hopelik val my foon nie in die water nie, as hy val is het maar so, enig iets vir YouTube, enig iets vir die channel nee boys, enig iets vir EA Blitz Angling, of val die foon in die water, maar video gaan ons vir jou video gee, as hy ouwens, ek gaan julle op my bord sit, klink weird, maar ek gaan vir julle op my bord sit, en dan gaan ons probeer ons weer, ek weet nie, ek kan nie daar sien, ek weet nie of julle kan sien nie, ek weet nie wat meer om te doen om te druk, laat hy soen toe moet wys vir julle nie, kom ek traai nog een ding, ek hoop julle kan nou sien, ek weet nie, hy voel of hy help, en hy voel of hy ook nie help nie, hy is nog baie op, ja, ek kan soms sien van die kant af julle, hy is nog baie op, ek weet nie hoe gaan ek hom nou recht kry nie, ek gaan die lapie nog een keer traai vouw,
en dan draai hier in druk. Ek hoop hy wys nou beter. So ja, maar soos ek sê ouwens, ek het amper een groeding gehad, soos ek sê, toe ek hom opbring, toe ek klaar was om die phone goed te try change, toe ek het rol, toe sien ek net so, nie is die lengte van die padde af, toe sien ek achterom maak hy so golf. So het sê vir my al, was een redelike groterige vis, wat hom benader het, en net omgedraai en weggeswem, toe ek hom beweeg het. So ek weet nie of hy geskrik het vir die padda nie, maar ja, iets het al gebeur dat hy nie die padda wil vat nie, so ja, maar kom ons gaan weer probeer. Ons moet nog een visje of twee kry, ons gaan nog een visje of twee kry. Ek kyk om hom 'n bietjie nader aan die ander kant te kry. Ok, hy is nou nie heeltemal daar nie, maar is amper daar. Jo, hier is 'n groot bes. Gaan kyk of ek hom gevang kry julle. Jo, hy lê op die surface. Ek weet nie of hy gaan opkom en hom eet nie. Joch, maar dit is een redelike, joch, dit is een groote, joch, ouwens, my hart ry klim, dik nou hoor. As hierdie ding opkom en hy eet om nie. Joch, dit is een mooi size. Ja, ek nou enig geskrik toe kom haar sien le. Kom maar gaan kry een worm, ek weet nie of ek die witte moet kry nie, maar kom ek back so uit, en kyk as ek een ander worm gaan kry, kom ons kyk, maybe is hy op een nes of iets, dan kan ons hom gevang kry. Ek gaan gauw so met die blauw stok vat, ek gaan die blauw stok vat, en dan kyk as ek een kleinerige worm daar opzit, of gaan hy iets maak. Ek weet nie wat sy kleer ek moet gooi nie, maar kom ons vat sommer, ek gaan sommer kyk om 'n groen te vat, maar nie groot nie, ek wil hom nie afskrik nie. Ek weet nie of ek hier die padda moet vat nie, kom ons vat hier ene, kom ons kyk, maybe kry ons daar ookie gevang. Kom ons gooi hier ene, ek weet nie of julle hier kan sien nie, kom ons gooi hier ene en kyk wat hy gaan maak, kom ons gaan kyk gegaan, maybe kry ons daar ookie gevang. Joch, dit is nogal een mooie saad, ek het eindelijk bykie geskrik, toe ek hom daar sien, want hy het so half boog gelee en half onder gelee. So ek weet nie of hy op een nes is, of wat nie, maar hy lee daar, so kom ons kyk wat ons kan maak julle, kom ons kyk. Kyk of ons hom weer hier gaan kry. Ja, daar is hy. Daar is hy, ek het hom! Ek het hom! Gaan hom flip! Ja, boys! Ja, boys! Ja, boys!
Oeh! Yeah, boys! Yeah, boys! That's what I'm talking about! That's what I'm talking about! Yeah! Ek sê julle ouens, hy was op 'n bed. Oeh! Yo! Watch out! Yeah, boys! Ek gaan gou vir julle skoon kry. Sjoe, ek weet nie hoe gaan ek hier uitkom nie. Ek wil hom net vir julle skoon kry. Kom ek kyk of ek hier inkom, ek hoop nie my foon val in die water nie. Joh, boys, that's what I'm talking about, boekies, joh. Ek wil met hom skooner kry, maar ek bewe so. Ek het hom so saggies ingedrop, en toe ek sien hy val, toe sien ek, gaan hy val, en toe kjoep, toe vat hy hom. Toe vat hy hom, woeh. Toe ek my drek bietjie los, man. Joh. Dan gaan we my foon vasthou julle, vir as hy wil val. Die vis is net nog 'n bietjie vuil. Joh. Nog 'n bietjie skoon kry. As hy. Joh, boys, watch hom. Daar in die onder, daar in die boelip. Ek kan nie sien daar of ek julle kan sien nie. Ek net nog 'n bietjie lyn gee. Sorry ouens, maar joh. Ek het nie gedink ek het gesien hy's groot, maar ek het nie gesien hy's hy's massive nie. Ag kom nou lyn. Anyway. Ek hoop julle kan sien. Shit, ek weet nie, ek kan nie sien die ouwens. Ek kan nie sien om vir julle te sê. Ek hoop julle kan sien daar. Ek hoop julle kan sien. Gaan nou foto's vat. Joh, ouwens. Op hierdie groen hoom het hy vir hom geslat. Op hierdie ene, ek weet nie of julle hier kan sien. Kom, ek draai bykie. Ek denk die son skyn in julle oor. Maar hy het hom gevat op hierdie oukie. Op hierdie oukie. Ja, ek hoop julle kan sien. Ek gaan hom nou gou weeg, kom ons weeg hom gou. Joh, my hart klop soos 'n sausage. Joh. Dis lekker as jy hom so op die bed. Ek weet nie of hy op 'n bed is of wat maak hy nie, maar dit kan joh, maar die water is koud. Die water is koud. Waar is my skaal? Waar is die skaal? Waar is ja sy? Waar is hy? Joh. Ek is uit asemheid, want dis die adrenaline, boys, dis die adrenaline. Dis hoekom ek so uit die asemheid is. Joch, is 'n mooi vis, julle. Lekker, boys. Lekker. Ek weet nie hoe mooi gaan ek die foto inkry nou, omdat ek het moet neem nie. Maar ek gaan kyk of ek vir julle... Okay, hy is... Okay, ek weet nie, hierdie skaal... Ons kyk. Hierdie... Ek weet nie of julle kan sien nie. Hy is op 0. Hy is op 0. Ons haak hom net mooi. Sy. Ons kyk. 1.24 julle. Daar sien julle self. Ek hou hom net met een hand vas. 1.24. Moet nie dit doen nie. Daar is hy manne. 1.24. Ek weet nie of julle baie mooi kan sien daar nie, maar joh, te lekker bek in hom. My foon sit heeltemal skeef, alles is skeef, ek is nie skeef nie, maar al die ander goed skeef op die oomblik. Vir julle so, wat is die kamera? Daar sit die kamera. Lekker groot mond aan hom, 'n mooi vis, baie mooi vis. Ek het nou nie gedink, ek wil julle gesê, ons gaan nou die grootte slaan. So laat ek gou 'n foto van hom neem, dan kry ek die video vir julle terug op video. En dan gaan ons. Ek moet nou net nie inval nie, dit is nogal diep hierso. Waar is hy? Dankie vir daai byt, chommel. Kom hier, maat. Nee, hy het bietjie koud, hy het bietjie droog geword, hy grootte. Waar is hy? En? Waar gaat hy? Waar gaat hy? Waar is hy, boys? Kom, ons kry nog een.
Oké, laatste gooi nou boys. En dan sluit ons die video af. Ons maak nog een gooitje hier in die kant, waar ons nou die ander twee buiten aan elkaar gekryd. Ons gooi hier die laaste gooitje hier so. En dan kyk ons of ons nie kan die visie kry nie. Maybe is ons gelukkig. Ja, ons is die gelukkig. Wel, daar is hy boys. Ek gaan sommer net hier so om afval. Ek gaan met julle chat. Daar is hy ouwens. Son is omtrent amper weg. So ja, dit was 'n lekker middag sessie. Dit was glad nie sleg nie. Hoekom? Hallo, hallo. Hallo. Oké. Okay. Baby is dit ek. Die video het slow motion gelyk, ek weet nie hoekom nie. My wees nog steeds die adrenaline wat nog in is van die bas. So ja, maar ouwens, weer eens dankie dat julle ouwens intune by die channel. Dankie vir al die subscribers, al die likes. Dankie vir al die liefde. Thanks for all the love guys. Thanks for all the likes and support and subs. Ek waardeer dit baie. Ek het maar net in Engels ook gesê vir die ander subscriber ouwens wat ook nie Afrikaans is nie. Maar ja, nee, ons het 'n paar mooies gekry ouwens, ons het regtig 'n paar mooies gekry. Maar anyway, die son is nou amper weg. Ek het nog 'n paar bytjies gekry, maar ook maar by die huis uitkom, by die vrou uitkom. Maar ja, ouwens, baie baie dankie vir alles. Ek sê vir julle, ek het nie gedink die channel gaan so groei nie. Maar ja, dankie, ek waardeer dit uit my hart uit. Ek het 'n surprise vir julle wat kom op die 29ste. Ek kan nie meer wag nie, ek kan nie meer wag vir dit nie. Dit gaan awesome wees, julle verstaan nie, ek sukkel om te slaap. Hierdie afgelope 3-4 dae sukkel ek om te slaap. Maar ek gaan vir julle wys, julle gaan 'n lekker video sien wat kom. Ek gaan dit nie spoil nie, julle moet maar wag en sien. So EA Blitz Angling guys, subscribe, like die video asseblief. Comment daar in die comments below, sê vir my wat het julle die video geniet? Is daar iets wat julle wil hê ek moet change, iets wat ek kan doen om die video's te improve? Ja, ek weet alles kos geld. As ek baie geld gehad het, het ek baie beter content gehad. Ek het dan iemand gekry om vir my die video's te maak. Dat daar beter video's is. Maar ons sal nog uitkom, die channel is klein, hy is besig om te groei, maar hy is op pad. EA Blitz Angling guys, Ebeneer, dankie dat julle ingetune het, dankie dat julle video kyk. Soos ek sê, share hom na jou vriende toe, as jy nog nie subscribe nie, subscribe asseblief. Gooi een like, asseblief, druk hy like button, druk hom tot hy een kop seer het. Maar dankie ouwens, ek lewe die droom nou. Wat ek gehad het van kind af om eendag dit te kan doen, om YouTube video's te maak en te wys ook vis, hoe die liefde wat ek het vir visvang. Baie dankie vir julle ouwens daar buite. Ek waardeer dit uit my hart. Maar tot die volgende keer ouwens, stywe lyne, tight line guys, let's go!